Just Water het reeds goue franchises landwyd wat nasionaal aan 'n groot groep korporatiewe kliënte produkte lewer en het nog beperkte geleenthede vir goue lisensies beskikbaar. Hulle goue lisensiehouers vervaardig PET bottels, gesuiverde en gegeurde water, vitamine drankies, asook Giant energie en sportdrankies. Just Water se goue lisensiehouers vervaardig PET bottels, gesuiverde, gegeurde en water, asook die reeks Giant energie en sportdrankies. Verder verkoop en verhuur ons ook waterkoelers aan sakeondernemings en huishoudings. En ons installeer, verkoop en verhuur huishoudelike en kommersiële watersuiveringstoestelle. Just Water het pas ons nuwe silwer en brons franchise geleenthede op die mark gesit vir meer bekostigbare franchise geleenthede. 'n Silver franchise doen alles wat 'n goue lisensiehouer doen, maar hoef nie die duur bottelblaas toerusting aan te koop nie. Alles 'n goedkoper opsie. Hy koop dus bottels by die goue lisensiehouer naaste aan hom. 'n Brons franchise besit 'n tapstasie in 'n besige straat of winkelsentrum en koop sy bottels en gaskoeldrankies by die goue lisensiehouer.